Thanks for joining us today. So just that you know and are aware, I'll ask some questions in English, and you're more than welcome to answer in Afrikaans, whatever's the easiest for you. Is that fine? Sounds good. Thanks. Great. Paul, so maybe let's start with your childhood years. Tell me, where were you born? Where did you grow up? Give me some background on that. Ek is gebore in Kreersdorp. Ouers het daar in Hekpoort gebly en ek is die oudste van 2 kinders. En so deur die jare het ons in Gauteng rondgetrek, bietjie in Pelindaba gebly, Schoemansville, daar rondom Hartbeespoort. En toe my skoolbaan was ek meestal op Meyerton in die Vaaldriehoek. Tot met standaard 9 en toe het ons die skuif gemaak stad toe, Johannesburg toe, en toe het ek in Randburg gewoon, sedert dan tot nou, dis nou wat goeie 21 jaar, wat ek dan nou in Johannesburg is. En dan om bietjie uit te brei op ons gesinsstruktuur, my pa en ma was altyd daar vir ons, hulle is lank en gelukkig getroud, en hulle het uit 'n moeilike agtergrond uitgekom. Byvoorbeeld, my pa het nie, toe hy my ma getroud nie, eens matriek gehad nie. Hy wou graag in die bediening tree, so hy het soms standaard 9 uit die skool uitgewaai en gesê, nee, predikant gaan hy word. Dis nie waar hy opgeëindig het nie. En my ma, soos dink aan hulle era, het vrou hoef nie te gaan swat of iets nie, hulle moet maar 'n vrou wees, so hulle twee het hulle self opgebou, van daar af my pa het matriek gemaak, toe graad gevang, en op die einde opgeëindig as, my pa het opgeëindig as 'n entrepreneur, en my ma is 'n finansiële bestuurder. So sy, hard gewerk. Ek onthou aande, as jy in die aand wakker word, om badkamer toe te gaan, sit my pa nog in swat, en my ma vroeg in die oggend al op om klaar te swat voor ons nou met skool te gaan en goed. So hardwerkend, en hulle het vir ons die toekoms probeer bied wat hulle nooit gevoel het vir hulle gebied was nie. So alles in hulle vermoë gedoen om dit te doen. En ek sou sê, as ek nou moes opsom my ma en my pa, my pa was net onvoorwaardelik lief vir ons. Ek dink dit is die opsomming wat ek van sy kant af kan gee, en van my ma se kant af, sy is 'n absolute voorsiener. Jy weet, sy het na ons gekyk as 'n gesin, en altyd seker gemaak. Dis okay. Okay. En dan broers en susters? Yes, ek het 'n broer Gerard. Ek is gelukkig genoeg om deel te wees van 'n familie besigheid, so met hom. Ek en my ma. En ons doen biologiese kunsmis. Van kleins af was ek en hy goeie vriende. Ons het 'n 3 jaar verskil tussen ons, so daar is 'n effense, ons is nie altyd saam gejol nie. Snaaks genoeg, ek was 'n klikback, toe ek klein was. Dit is, yes man, hoe kom jy nou my geklik, jy weet. Maar niks, goed oor die weg gekom altyd, en hier in ons 20's baie lekker saam gekuier, so lekker jeug saam spandeer, stokperdjies wat ons saam geniet is, veral jag, jy weet, ons jag baie saam, en 'n lekker broer, ons kom goed oor die weg. En dan, na skool, so het nou gesê, het skool klaar gemaak op Randburg, en na skool, wat het jy gaan studeer? Wat het jy geswat na skool? Ja, ek dink, in terme van daai storie was daar, jy weet, 'n oomblik op skool gewees waar ek gevoel het my ouers verwag baie van my af. En dit was omtrent ek so 15 was. En in my hart het daar 'n onwaarheid ingekruip wat net sê, yes, maar hulle wil hê ek moet overperform, en dinge het so half op 'n punt gekom waar ek matriek klaar maak, akademies sterk, maar waar ek geen verdere ambisie gehad het. Ek
ek wil niks aan swat het nie, ek wil niks te doen het nie, en hulle het net gesê, jy moet gaan swat, so kies, en op 'n manier het ek toevallig opgeëindig in die televisiebedryf. Ek het toe gaan swat by RAI, nog daai tyd, UJ, audiovisuele produksiebestuur was die graad gewees, en oorgeskuif AFDA toe, wat 'n filmskool was, bietjie meer prakties was, maar iets gekies, en vir dit gegou. Daar was nie eintlik 'n doel daar agter nie. Ek het ook 'n musiekagtergrond, en terwyl ek gestudeer het ek agtergekom, as ek klank vat in die filmbedryf, dan kan ek nou leer klank rekord en meng, en dit sal my help in my musiekkant, so ek het toe in daai rigting beweeg, en is baie jare gerebelleer. Ek het nie universiteit klaar gemaak nie, leeg gelê by die huis vir hoe lank was dit? 'n goeie 6 jaar. Dwelms misbruik, so vriendekring gehad wat baie gehou het van partytjie hou, baie gedrink en eventueel ook dwelms begin misbruik. En ja, was eintlik nêrens heen op pad teen die ouderdom van 24, 25 nie. Net musiek gespeel, dit gerekord, gehoop om 'n loopbaan daai te maak, maar is nie eers noodwendig uit Johannesburg uitgekom om daai droom te laat waar word nie. So daar het nie veel gebeur in daai jare nie. Ek miskien net daar kan stop, Paul, so ekskuus, jy het nou genoem oor die band. Jy weet, Yes. kom ons gesels 'n bietjie oor die band, en dit is vir my interessant daai, ek en jy het nou so 'n bietjie vinnig daaroor gepraat. Tel ons 'n bietjie die naam van die band dan, en brei bietjie daarop uit. Jy weet, ek dink dit is 'n belangrike aspek. Yes. Ek dink ons het saam gespeel in 'n naam gesoek, en ek het nog die naam uitgedink namens die hele groep. Ek het gesê BPJ, en hulle sê, "Waar verstaan dit?" Ek sê Black Pimpin' Jesus. Black Pimp and Jesus. Yes. Okay. Pimpin, Ja. meer soos as jy cool is, jy pimpin. Jy weet, so, en vir ons het 'n doel gehad, 'n rock and roll band, en jy weet waarvoor ons gestaan het is, ons was gekant teen dit wat mense skei. As mens kyk na klas, wat dan nou jou pimpin deel is, hoe ryk is jy, ras, in ons geval black, en dan Jesus, geloof. Ons het gevoel, daai is 3 goed wat mense verdeel. En ons het aktief probeer om te sê, kyk, almal is gelyk. Maak saak wat jou klas, ras of geloof is nie, en ons moet dan mekaar so aanvaar. Ironies genoeg is ons nie baie aanvaar nie, as gevolg, dit kan lasterlik voorkom, of jy weet, hoekom wil ons nou geloof in dit inmeng, en so ja, ons het gevoel, jy weet, daai is goed wat die mensdom verdeel, en dat die wêreld dalk 'n beter plek is sonder daai goed. So gekant teen geldelike sisteme, klassisteme en geloofsisteme. En sê gou vir my, weet jy noem gekant teen geloof, so op daai stadium, wat het jy op daai stadium geglo? Ek het nie geglo nie. Ja, ek het geglo dat meer 'n fatalistiese ding, jy gaan dood en jy is dood en jy het geleef. En dit was my eenvoudig soos dit, en ek was happy met daai vooruitsigte. En ja, dit is wat ek was. Ek sê gou vir my, Paul, om net terug te kom by jou kinderjare, so jy het genoem nou oor jou ouers, jou ma en jou pa. Vertel my 'n bietjie oor jou pa. Wat se invloed het hy op jou lewe gehad? Wat se rol het hy in jou lewe gespeel? Ek voel die grootste nalatenskap van hom is 'n goeie selfbeeld. Ek voel die manier hoe hy my onvoorwaardelik lief gehad het, my sterk gemaak. En ja, dit is, ek voel altyd tuis in my liggaam. Ek voel altyd trots op myself, want hy was altyd trots op my. So die voorbeeld wat ek gehad het van hoe onvoorwaardelike liefde lyk, sal my altyd bybly. Okay, en is iets wat hy agtergelaat het vir jou? Yes. Correct dan. Ja. En sê gou vir my, so toe kom die
toe kom die band nou tot 'n einde. Yes. En vertel ons 'n bietjie, so jy's intussen, of nie intussen nie, jy's 'n paar jaar terug getroud. So vertel my 'n bietjie daai oorgangsfase, want ek neem aan, jy weet nie enige vrou hou van 'n rockster met so 'n verskriklike naam vir 'n band en die goed waarteen jy rebelleer nie. Ja. Daar is vrouens waarvan nou ek diskrimineer nie daarteen nie. So vertel, ek wil so maar net 'n bietjie hoor. Jy weet so die band het toe geëindig, jy's getroud, vat my 'n bietjie daardeur hou of hoe op watter punt het die band geëindig en hoekom het dit geëindig? Ja, so ek dink ek het toe my vrou Serena ontmoet 2010. Ek was toe 26 jaar oud. Ons het saam gewerk en dis hoe ons ontmoet het. En ek het dadelik van haar gehou en toe die verhouding agterna gesit. En dit het nie baie goed uitgewerk nie. Kom ons sê ons het date vir 2 uur Vrydagmiddag. Bel sy my 2:15 en sê, "Paul, waar is jy?" Toe ons date, dan sê ek so, "O, jene, ek sit en rook 'n joint daar iewers." Ek sê nee, ek het heeltemal vergeet, ek's jammer. En sy het net op 'n punt gekom waar sy net gesê het, "Hoorie maar, dis nie 'n verhoudingswerk nie, jy weet, ek kan ongelukkig nie jou date as dit is hoe dit is nie." En elke keer as ons by daai keerpunte kom, het ek besef, Jesus, maar ek wil graag saam met haar wees. En want ek nou gesê, ek's jammer, en volgende keer het ek dan opgedaag. En so stadig maar seker het ek, kom ons sê, weer begin aan verantwoordelikheid vat vir my lewe. Dan sê sy, Paul, jy bly nog by jou ouers, jy weet, gaan ons net so 'n bietjie daaraan doen. So soos 'n jaar later, ook ja, die is seker tyd om 'n bietjie uit te trek, so, cool, ek moet seker werk kry, jy weet, 'n bietjie werk gekry. En as mens, ja, ek dink die hele doel van, as ek nou terugdink aan, wat ironies is dat ek 'n goeie kinderlewe gehad het. Daar was nie enige trauma of iets waarvan ek weg probeer hardloop het deur misbruik van middels nie. So, dit het regtig 'n slegte gewoonte geraak. Daar was hierdie rebelse tyd wat ek nie oorgekom het nie. Kom ons sê puberteit het baie lank uitgerek. Jy weet, dit was al, ek het nie groot geword nie. En dit is waar dwelmmisbruik my al gehou het. Jy weet, ek het nie groot geword nie. En toe ek al hoe minder begin val dagga was my hoof dwelm van keuse. Toe ek minder begin dagga rook het, kon ek begin, weet jy, wat sal mense dit noem, ja, groot word. En nou, so jy is getroud en kinders, jy het twee kinders, tweeling. Yes. So ons is toe, ek is baie dankbaar, dit voel vir my of, jy weet, vandat ek ophou dwelmmisbruik het, ek goed recover het. Ek voel nie daar is langtermyn effekte waarvan ek al bewus is hier teen 40 nie. So ek is baie dankbaar dat ek kon herstel en met die liefde en ondersteuning van my vrou het ons by 'n punt gekom waar ons getrou het en 2016, dit is nou so 7 jaar terug en ons seuns is nou 3, hulle word nou 4 jaar oud, 'n tweeling, David en Alexander. So die twee mannetjies maak ons baie gelukkig. Ja. En sê vir my, Paul, intussen ook met die beweging van voorgetroud en nagetroud, het jou verhouding met die Here ook bietjie verdiep. En ek wil sommer vir jou vra oor dit, jy weet, wanneer het jou verhouding met die Here vir jou, jy weet, begin persoonlik raak? Wanneer het dit 'n hele ander, want daar was 'n punt wat jy glad nie geglo het nie, en jy weet, vandag stap jy op pad met die Here. Vertel ons 'n bietjie daardeur, wat het iets gebeur, vertel ons net 'n bietjie daardeur. Ja, so, vir my is dit 'n eweredige proses. Daar was nie vir my 'n groot oomblik waar goed verander het nie. Op die einde, my vrou is baie gelowig en sy het haar, oor die jare het sy haar perspektief in my gedeel van, jy weet, hoe sy die gospel sien. En jy weet, dit het begin sin maak op 'n manier waar, as mens kyk na die, kom ons sê die Ou Testament, jy weet, dis baie hemel en hel en goed of sleg en jy weet, dis 'n baie eenvoudige storie en daar was daai vreesgebaseerde geloof van, as jy verkeerde goed doen, gaan jy hel toe.
En weet, ek het ook maar baie eenvoudige view gehad van Christendom as gevolg van my kinderdae en soos wat ons gesels het, kon ek meer van die nuances begin verstaan en vir my was dit ja, ek moes kon sê amper akademies daarmee engage en beter verstaan wat is die boodskap van Jesus en wat is die gospel eintlik en hoe lyk genade eintlik en so vir my het, hoe meer ek daar uitgevind het van die gospel, het dit vir my meer begin sin maak. En was ek meer oop om dan van my interne ervarings toe te skryf aan die Heilige Gees. En so stap ek nog steeds op pad. Dit is vir my 'n pad wat ontvou en egalig ontvou. Dink ek is die regte manier om dit te stel. Maar ja, in ons huis leef ons Christelike waardes uit en ek is opgewonde, jy weet, oor wat die boodskap eintlik is. Dit maak vir my sin en dis iets wat ek al hoe meer lief voor raak. OK, en dan Paul, dankie man dat jy hierdie goed deel. Ek dink dit is so kragtig, jy weet, hoe ons elkeen se verhouding met die Here verskil en hoe elkeen se elke man se verhouding met die Here verskil en sy pad met die Here verskil. So net miskien bietjie op 'n ander noot, so 'n ander vraag wat ek wil vra is as jy ook nou terugdink in jy's nou 39. In jou 39 jaar, wie sal jy sê die grootste invloed op jou lewe gehad? En dan hoekom? Dit is moeilik om te sê. Want ons beslis 'n paar hoofspelers, jy weet. En hulle is almal klaar genoem. Dit is my vrou, my pa, my ma en my broer. Dit is my gesin. Dit is beslis by verre die mense wat my die meeste vorm. Ja, en dit is nie vir my noodwendig 'n rede om enige van hulle uit te sonder nie. Okay. Ja. Sê gou vir my, jy weet, as ons nou praat oor pa wees en man wees en ons almal het verskillende uitdagings. Ek dink elke man, ek het baie uitdagings in my verhouding met my vrou en my verhouding met my kinders en jy weet die besigheid wat ek hardloop. Dit is moeilik, jy weet, ek dink elke man sal vir homself jok as hy sê dis regtig maklik en dat elke dag jy weet goed gaan. Daar's challenges wat ons face, jy weet, en ons moeilike dinge wat ons moet oorkom. So jy weet, deel miskien bietjie net uit jou persoonlike ervaring, jy weet, wat's vir jou taaf hou? Jy weet, wat is die goed wat jou laat wakker lê in die aand? Jy weet, as jy dink aan jou verhouding met jou vrou en jou kinders en miskien net jou besigheid. Ja, ek dink in my verhouding as 'n man met my vrou, dink ek die uitdaging om te groei is konstant. So om myself verantwoordelik te hou. Jy weet, as my vrou vir my iets sê soos Paul, ek hou nie van as jy dit doen nie, om 'n oomblik te vat en eerlik te wees met myself, het sy 'n punt beet, is dit iets wat ek myself kan raak sien, is dit iets wat ek kan verander, en dan te erken as jy verkeerd is en te groei uit dit uit, jy weet, en ek dink nie ek en Serena sou nog in 'n verhouding gewees het as ons albei dit nie kon doen nie. Maar dit is nie aldag maklik om noodwendig eerlik met jouself te wees nie en ja, te erken vir jouself en dan in ieder geval ook teenoor haar, jy weet, dit is ek sien waar ek fout maak en om te poog om dit te verander. Baie goed is gewoontes of dis sielkundige maniere wat jy geleer het om te cope met vanuit jou kinderdae of jy weet, daar's goed wat nie maklik is om te verander en wat mense herhaaldelik aan moet werk om te verander. So op daai manier om jy uit te vermoë te hê om weer te probeer totdat dit op die einde verander. Ek sou sê daardie is
is altyd 'n challenge in ons verhouding. Ek dink met kinders, vir my is die challenge met die kinders saam is, ek glo dat om onvoorwaardelik lief te wees my kinders is al wat hulle nodig het. Maar ek kom agter dit is nie. Jy weet, mens moet ook daar wees. Fisies moet jy beskikbaar wees. Emosioneel moet jy nie so uitgeput wees aan die einde van die dag dat jy ongeskik met jou kinders raak nie. So daar is vir my die challenge is om 'n balans in my lewe te hê. In terme van my energie, jy weet, om vir hulle ook iets oor te hou aan die einde van die dag, dat as ek by die huis kom, ons daarom nog 'n lekker tyd kan hê en ek nie net knorrig is en sovoorts nie. En dis dan ook iets wat ons terugbring na ons besighede toe. Ek het ook 'n klankatelier, so ek het 2 besighede en 'n beginsel wat ek nog altyd daarin gebring het is, ek het probeer om vir my werknemers 'n omgewing te skep waar hulle nie te veel van hulle gevra word nie. Wat van hulle verwag word is fair, hulle kan ook nog huis toe gaan en 'n lewe hê. En dis dieselfde beginsel wat ons dan by die tweede maatskappy ook volg is, ons wil tyd in ons lewe ook hê. Tyd vir jou gesin, tyd vir jou kinders, tyd vir jouself. So ek dink van 'n besigheidsperspektief af bou ons ook daai beginsel in. As ons kliënte se verwagtinge bestuur. Dat ons weet, hier teen 4 uur se kant gaan ons nou begin klaarmaak, teen 4:30 rustig huis toe gaan, dat mens nog tyd het vir almal en dat mens nie net die lewe deurjaag nie. So daar is 'n doelbewuste besluit vir onsself, maar ook ons werknemers om daai beginsel vas te lê. Ja, dis great. Ek dink is 'n ding waar baie mans mee onbewustelik faal in vandag se tyd. Jy weet, ek dink mans, ons almal het of meeste van ons het 'n sekere siening oor sukses en wat die wêreld sê is sukses. Yes. Jy weet, in terme van voorsiening, in terme van geld, om ons te vergelyk met ander mans, maar jy weet, ons baie balle wat ons in die lug moet hou en ek dink baie mans onbewustelik, jy weet, dit was 'n tyd in my lewe ook so, jy weet, wat hou so jaag agter erkenning en agter sukses aan. Maar jy weet dat jou verhouding met jou vrou en jou verhouding met jou kinders lê daaronder. Yes. En ek dink dis een van die belangrike vrae wat jy jouself moet vra, jy weet, of dit die moeite werd is en of dit regtig die Here se plan is, jy weet, met jou en met jou gesin en met jou in jou huwelik. Yes. So Paul, miskien een laaste vraag, jy weet, al hierdie goed wat deur die deure is en ek is self deur baie goed. Ek dink een van die moeilikste goed vir my as persoon was en een van die belangrikste goed terselfdertyd vir my was om myself te vergewe. Jy weet, vir wat ek gedoen het. Jy weet, as ek terugdink wat ek gedoen het, ek kan nou daaroor praat, maar jy weet, daar's goed waar ek skaam is, en daar's goed wat ek nie wil hê iemand moet weet nie, maar ek besef die belangrikheid daarvan om te praat daaroor en daardeur te werk en een van die goed is om jouself te vergewe en een van die goed is om jouself te aanvaar en jouself lief te hê en ek weet ek en jy het ook al bietjie daaroor gepraat. So miskien het jou view daaroor wat het dit vir jou beteken, jy weet, of wat beteken dit vir jou en die belangrikheid daarvan net om jouself lief te hê en te aanvaar wie jy is, jou persoonlikheid te aanvaar, jou menswees te aanvaar en te aanvaar wie die Here jou gemaak het en wat 'n invloed dit op jou lewe huidigelik in die pad vorentoe het. Yes. Ja, so die lekker ding vir my van waar ek is nou is ek voel soos myself. Jy weet, ek voel soos toe ek 'n kind was en hierdie tydperk in die middel hier my 20's wille tydperk as mens dit so wil noem. Daai was verder weg van wie ek is. En die manier hoe ek op die einde of wat ek weet dit vir my beteken het is ek sien spyt daaroor nie. Daar is 'n sekere wildheid in my wat ek het wat uitgeleef is. Jy weet, en ek en 'n vriend het ook nou die dag daaroor gepraat hoe jy het hierdie 40-jarige ouens en vrouens en hulle wil gaan klub en hulle wil, jy weet, en
ja nee, wil ons dit nie doen nie. Jy weet, ons het ons tyd gehad en ons, jy weet, so dis eintlik gepaste tyd in die lewe om daai uit te leef. Om dit nou te wil doen, terwyl die kinders en so het kan soveel erger wees. Jy weet, so ek's bly vir die proses waardeur ek gegaan het en die lesse wat ek geleer het, wat ek nie hoef te herhaal nie. Dit is verby, jy weet, en is groei, jy weet, so ek voel ek groei in die lewe en op daai manier kon ek laat gaan van die negatiewe gevoelens rondom dit. Ek hou nie myself aanspreeklik vir dit nie. Ek sien dit nie as verlore jare wat ek nou moet opmaak nie. Daar's baie lesse wat daardeur geleer is en ja, ek voel ek beweeg net vorentoe, jy weet, uit dit uit. So dit is vir my goed. Dis 'n manier hoe ek daarna kyk en wat my lekker laat aanbeweeg. En ja, ek dink op die einde as ek nou die parallel vir my, as mens kyk na God die Vader en hoe hy die mens onvoorwaardelik wil lief hê, jy weet, en vir my in my lewe die parallel dat ek 'n pa gehad het wat my so lief gehad het. Dit is dit vir my, ek verstaan onvoorwaardelike liefde en op daai manier kan ek ook laat gaan van die goed en weet ek is geliefd, jy weet. Maak nie saak waar ek vandaan gekom het nie of wat ek gedoen het nie. Ek weet ek laat dit agter en ek is geliefd. Paul, baie dankie vir vandag. Dankie dat jy jou hart met ons gedeel het. Ek waardeer dit en ek glo jou storie gaan regtig 'n groot impak maak in baie mense se lewens. Dankie man. Thanks. Dis lekker om hier te wees. Ja, great, dankie. Lekker. Awesome.